Stephan, dit is so lekker om jou te gesels. Ek en jy deel baie passies, die evangelie nommer 1. Yes. Maar een van hulle is kuns, nee? En nou sit ons in die prachtige kunsgalerij. Ja. Waar kom jou passie vir kuns vandaan? Weet jy, Gerrit, ja, ek is in 'n kunstfamilie gebore. Ek is die onkunstigste van die hele klomp. Ek is amateur en daardoor wil ek bedoel, ek wil vraag na die ou Latynse woord wat die betekenis het, amator. So ek is 'n geweldige liefhebber van kuns. Maar my broer en my kinders is nou professioneel in daai rigting gewees. En hulle sê altyd, pa, bly stil as dit oor kuns gaan, maar ek het my liefde vir kuns geleer. My pa was by die lugdiens en hy het gevlieg en altyd sy tergekom met ons foto's van kunsgalerye gebring waar hy was. Wat ons in daai tyd in Suid-Afrika nie aan bloot gestel was nie. My broer het alles in kuns verander. Toe ek myself kry, toe leer ek ook om die wêreld, my toegang, my access deur die lewe, deur kuns te maak. So ek het nogal deur my broer en later my vrou en my kinders se oë, het ek geleer om kuns ook te sien as 'n manier om na die lewe te kyk, as een van die belangrikste maniere. Wel, dit is wonderlik om dit te hoor. Ons deel hier die passie wat ons het vir kuns. Dis so interessant, Chanel se male het 'n pragtige boonsaaier wat in die huis hang. Sure. En hy's net so regs van die TV. En nou moet ek baie sê, maak nie saak hoe goed die bokke speel nie. Op 'n stadium kyk ek en my skoonpa eerder vir die kuns. Natuurlik. Ek kan spraak met ons nie, op 'n ander dit nie. My broer het, hy is nou onlangs oorlede, maar my broer het op 'n stadium, het hy gesê, hy kan eintlik nie meer in hulle kerkgebou sit nie, want hy kan nie dink dat dit so lelik kan wees nie. En hy het toe aangebied, hy wil die hele kerk vir hulle gratis, hy was 'n binnenhuisversierder, oordoen, sodat God ook welkom kan voel. En die ouens het nie verstaan wat hy sê. Maar ek herinner my, ons het een keer, weet jy Gerrit, vir so 'n jaar het ons in Duitsland gebly en ek het by 'n Duitse universiteit gewerk daar. En vorige klompie jare was ek ook 11 jaar vir so 'n maand in Holland. Maar het ons altyd kunstmuseums besoek. En die een ding wat altyd vir my bybly in Europa en in die kerke, is dat kuns inderdaad die manier is om mense met God te verbind. Ons noem God die skepper, die in Engels woord creator, en creator beteken creative. God is die groot skepper, en dit lyk vir my baie keer as kuns net verbang, hè? Het iets wat vir my so mooi is van daai verhaal in Genesis is, God sê vir Adam, nadat hy hom gemaak het, Genesis 2, ja. Hier is die diere, gee vir my name. Ja. Ek het hulle geskep, maar jy moet sulk my skep. God gee vir ons hier pragtige mediums, palette, enige iets waarmee jy musiek, jy kan skepend wees om die Here te verheer. Ja, ja. Dit, ek onthou Leonard Sweet het een keer gesê, toe God die mens gemaak het, het hy as te ware gespeel. Dit was 'n speelse. Hy die mens van hoë grond in water gemaak, het as te ware modder gevat en 'n mens gevorm. En ek onthou jy van die Joodse rabbies het gesê, God was in die simfoniesaal. Hy die musiek oorspeel. En ek onthou jy van my collega's by Tikkies, Yuri Leroux, hy is al oorlede, hy was prof van Ou Testament, maar super kunstkenner. Hy het vir die studente, as hulle Genesis gelees het, dan moes hulle die Hebreeuse tekste lees van Genesis 1 en 2, dan skryf hy ook vir hulle Herbert von Karajan, se wat dit dirigeer, die skepping van Haydn. Al een voorgeskrewe werk was om na Haydn se skepping te kom luister. En Yuri het altyd vir die studente gesê, Haydn het met sy musiek Genesis op sekere plekke beter verstaan as die teoloë met hulle linkerbrein analises van teks. So musiek ook en alle forme van kreatiwiteit is maniere hoe God praat met ons, nê? En vir my, ek het nou groot geword in Johannesburg, my ma is dan, sy kan nou nie skuldig of sinning, maar sy was 'n briljante sangeres, is nog steeds 'n pianist, so ons was elke jaar na die Handel se passie gaan kyk, of na die Messias gaan kyk. In die linde, en net as kind gedink, ag asseblief, ek gaan nie 2,5 ure maak nie, en nou soek ek daai geleenthede, want dit bring my na 'n plek toe. En as ek dink aan Europa, en daai pragtige kuns, dan voel dit vir my asof ons bietjie arm is, partykeer in Suid-Afrika, aan kuns in ons kerkgeboue. Hoe sien jy? Ek sou graag daarop wou ja sê, ek onthou, ek luister op 'n dag na Nathaniel waar hy in 'n kerk optree.
En op 'n stadium raak hy so stil en hy kyk so links en regs en hy sê tipies op sy Nathaniel muur, kan ek nie eendag verniet vir julle kom hierdie plek net mooi maak nie. Want Nathaniel het net sê, dis op vol so nie mooi nie. Ek verstaan, ek is 'n groot fan van Martin Luther, maar ek is ook so jammer, hy en 'n klomp ander ouens het Kuns eintlik so bietjie by die kerk se agterdeur uitgevooi. Want terug het dit teker te ver gegaan deur die middeleeue. Maar dit is so dat die pause ook verstaan het, mense kan nie die Latijnse bybeltekste lees nie. Maar jy kan 'n skildery lees en jy kan voor 'n skildery staan en jy kan na die kruis van Jesus kyk en met eens kan jy deel word van daai mense wat daar staan en na Jesus kyk in sy lyding. Of jy kan na Johannes die Doper kyk en jy kan sien daai man het iets gedoen. Of jy kan na Jesaja kyk en sê, ek is nie net 'n toeskouer, 'n kunsaanskouer nie. Ek is ook deel van hierdie verhaal. Jy verdwyn ook in daai verhaal en dit dink ek kan kuns met ons doen, religieuse kuns. Dis nie maar net ek is 'n toeskouer en sê o en a nie, dit sê ek is ook 'n familielid. Ek is ook deel van die verhaal wat daar het gebeur. My pa se kollega in Johannesburg, waar die dominee was, Hennie van Rooi en het ek groot liefde gehad vir kuns. En Hennie het hierdie pragtige tussen houtkruis so en op die kruis is dit amper, dit word van bo af geskilder, hoe dit Christus se kop is, ja. Van bo af met die voete onder toe. Baie dimensie wat dit skep. Ek onthou as kinders het ons baie keer gekyk by Hennie natuurlik en met ons baie lief vir mekaar. En dat was 'n vasgevang deur hierdie kuns. Yes. En ons is geloopig, ons moet nie bang wees om deur die kuns mee gesleep te word. Absoluut. Jy sê dit so mooi, ek herinner my ook Salvador Dali het so 'n skildery op wat hy so van bo af afkyk na Jesus. Ons het, ek onthou dit was 'n 16de eeuwse paus wat gesê het, God so openbaring kom op deur kuns na ons toe. En as God so praat, bly dit vir my 'n vraag, hoekom is baie kunstenaars nie meer welkom in die kerk nie? Hoekom hou ons nie kunsuitstallings by kerk nie? Ek ken 'n klomp gemeentes wat dit doen. My eie broer en sy vrou het teruggekom na die kerk toe deur 'n gemeente in Johannesburg wat 'n kunsbediening het. Maar eintlik moes die creatives, die skepende ouens wat skep, wat verf, wat skilder, wat digitaal is, wat musiek maak, hulle moes die tuiste gewees het in die kerk. Hulle moet iets van God se skepping ons uitbeeld, en al is dit bytydjie skokkend, dis tog die realiteit, maar die realiteit word op deur kunstenaars uitgebeur. En ek dink dit is daardie van die kerk moet die custodians wees of art. Wow. Dis so die Engels vir dit, nie soos wat ons sien in Europa gebeur. Jy sê dit so mooi, Gerrit. Ons het 'n verantwoordelikheid. En ons moet weer mense toelaat om ons kerke ook te kom versier. Dink net wat sal gebeur as gemeentes begin sê, kom ons begin, ons kry klomp kunstenaars by mekaar en kom ons gee hulle ruimte om te skep. Kom ons, want ons is almal kunstenaars, tot op ouderdom 5, 6, gee 'n kind 'n potlood en elke kind sal teken en elke kind laat hulle sing, sal sing. Maar vat daai selfe kinders as hulle in graad 11 of 12 is en sê vir hulle sing of teken, dan is hulle kuns weg. En dan steel die lewe kreatiwiteit. En ons moet dit weer teruggee van mense, die kerk moet dit weer doen. En ons moet dit aanvuur. Yep. Ons moet platform skep, vir dit om te kan gebeur. Yep. Ek onthou een aand net in 'n kerk waar preek jare terug. En dis nou nie eers eintlik kuns nie, maar stof 'n ikoniese foto van Neil Armstrong se voetspoor, toe hy op die maan getrap het. En ek weet, dis opgeskilder en die hele aand terwyl ek preek in die kerk, het ek net hierdie een image van Neil Armstrong se voetspoor. En 'n jong volwassene kom na my toe en sê hy het vanaand die Here gevind en ek dog, wow. Ek dink, wat het ek gepreek? Hy sê, Stephan, ek het niks gehoor wat jy gepreek het nie. Maar daai voetspoor, ek wil hê my voetspoor moet so wees. Net daai image, net daai beeld het hom na die Here toe getrek. Ek het 'n bietjie teleurgesteld gevoel dat dit nie my goeie preek was nie. Maar ek het ook besef hoe werk die Here deur kuns. Ja, ja. En anyways, in kuns kan 'n mens net wees. Ek vind in kuns, iemand het eendag van moeder Teresa gevra, hoe praat sy met God? Toe sê sy nee, sy luister. Toe vra hulle vir haar, wat doen God? Toe sê sy nee, hy luister ook. Yep. En dit voel vir my daai, in kuns, jy kan niemand my onderbreek nie, hier is nie WhatsApps nie, hier is nie 'n klokgoed nie, dis die stilte.
En die skuld is dat ek en God het met mekaar besluit wat te verbind word. My oudste dogter is 'n kunstonderwyser is by 'n hoërskool hier in Pretoria. En sy vertel vir my dat as die skooliere daar instap, dan kan sy sien hulle is tens. En dan laat sy hulle net sit. En as hulle in hulle kuns aanvang, vang hulle 'n ander wêreld toe. Jy word deel van 'n ander realiteit. Jy word deel van 'n skepende realiteit. En vir daai paar oomblikke is jy op 'n ander planeet. En kan jy herfokus. Kuns maak mens vry en rus jou toe om terug te gaan na die lewe toe. Ek kan my verloor in, nou ja, ons het nie duur kunswerk in ons huis nie, maar ek geniet dit om deur boeke te blaai as ek in 'n kunsmuseum is. En as ons daar terug kan, voel ek was vir 2 weke in 'n ander wêreld en ek voel my tank is vol, ek is reloaded, ek het my kreatiewe kant is gestimuleer en dis hoe die Here ons gemaak het, ons moet dit aanvuur. As kinders van die Here is dit vir ons belangrik vir albuk in Paastyd. Ja. Om by kuns uit te kom. Ja. As mens kyk na daai kerke wat veral gebou is in die middeleeuwe, maar pragtig en doodglas, dan is dit tonele van die kruis. Ja. En dan dink ek altyd vir daai mense van daai tyd vir wie die wêreld daar buite bloeddorstig is, daar's siektes, daar's pest, daar's oorlog. Hier kom ontsnap hulle in hierdie skoonheid. Ja. Praat met my. Ja. Paastyd en kuns. Absoluut. Die hartklop van kuns in Europa, van die Christelike kuns hierdie eeue, is verseker die kruis verhaal. Ek bedoel, daar's nie 'n Europese groot meester wat nie die kruis van Jesus geverf het uit verskillende hoeke uit selfs. Ek herinner my aan die groot meester Raphael wat selfs net die Emmaus verhaal van Jesus en Emmaus van oor 'n paar jaar uit mekaar skilder. En elke keer het jy 'n ander toneel. Of Matthias Grünewald wat Jesus se kruis aanskoulike maniere uitbeeld en elke keer is dit anders vir of Rembrandt. Jy kon nie anders nie as om die kruis te skilder. En mense kon nie anders nie in Paastyd wat eintlik in Europa die hoogtepunt van die kerklike seisoen is. By ons is dit bietjie ouens van Maagheid toe of Kaap toe of wat en dis eintlik jammer nê. Maar dis eintlik die tyd dat ons diep die lyding van Jesus dra en daarom sal jy baie van die Europese kuns, die hele uitbeelding van die hele lydingsverhaal van Jesus, die kruistog loop, hoe die kruis dra en dan die uitbeeldings van die houtkruis van Jesus. Wel is waar tydjie romanties, ons kan baie kritiek ook daarop hê. Ons moet verstaan soos ek sê, dit was vir mense as hulle daar staan en sê hulle, dis my Here. En dis altyd bedoel gewees om hom te verheerlik. Dit was altyd bedoel om jou deel te maak van die kruis. Die skilderye van Jesus was nie kruistoerisme nie. Vandag het ons kruistoerisme. Jy gaan na 'n museum toe, jy's 'n toerist, jy staan voor die kruis en sê dis mooi. In daai tyd was dit kruisaanbidding. Dit moes jou bring tot aanbidding en tot nederigheid. So dis 'n groot verskil, dink ek, wat kuns in die middeleeue wou doen. Jy was nie 'n toerist en jy was 'n aanbidder wat voor daai skildery staan. En ons kan dit vandag nog steeds beleef. Ja. En dis daai ware van kuns, die hele lydingstyd, Paastyd, is dat hierdie kuns moet my in aanbidding voer die Here. Absoluut, Gerrit. Want my idee, en ek dink baie Afrikaans spreek met dis idee van kuns, is jy kom as 'n bewonderaar. Jy staan net, jy bewonder dit, en dis ook reg. Ek bedoel, maar die eintlike doel van Christelike kuns was aanbidding. Of adorasie of berou dat ek voor daai skildery moet staan en sê dis ek wat dit aan Jesus gedoen het, nê? Dat dit jou letterlik moet bring tot 'n religieuse ervaring. En as kuns dit doen, dan het kuns, ek dink, God verheerlik op die hoogste vlak. Ons gaan nou die wonderlike voorreg hê, Baas Stephan, wat ons van praat oor kuns van Grünewald en wat dit vir hom beteken in die Paastyd. Kuns is een van die maniere hoe ons God beter leer ken. Vir my is een van die mees aangrypende kunswerke wat die kruisiging van Jesus grafies op 'n manier uitbeeld soos geen ander kunstenaar nie, die werk van Matthias Grünewald. Matthias Grünewald is vir alle praktiese doeleindes iemand van wie ons niks weet nie. Maar sy kunswerk wat
in Colmar in Frankryk is, het wêreldberoemd geraak, omdat dit die een kunswerk is, die een altaarstuk, waar Jesus se liggaam met massiewe wonde uitgebeeld word. Anders as al die ander skilderye van die kruisiging van Jesus, wat relatief bloedloos is, is Matthias Grünewald se uitbeelding een wat vol merke is. Sy hele liggaam is deurtrek van wonde. En in 2022 het my vrou en ek die voorreg gehad om daar in Colmar te wees. Ons wou bitter graag daardie skildery gaan bekyk. En dit het ons letterlik van die aarde al weggeblaas om voor hierdie werk te sit van 'n kunstenaar van wie ons niks weet nie, wat hy in rondom 1501 tot 1511 geskilder het, waar ons Here Jesus se lyding grafies uitgebeeld word. Grünewald het dit aangevoel dat Jesus se lyding 'n verskrikking was. Hy het vir mense van sy dag wat blootgestel was aan die groot griep, aan pla, aan ernstige siekte, het hy 'n Jesus geskilder met wie hulle kan assosieer. Jesus wat self ly, Jesus wat self wreed doodgaan. En dit is wat Grünewald regkry. Daardie kunswerk van hom wys Jesus se hande en sy voete op 'n groteske manier. Die drie spykers waarin hy hang en die verskriklike lyding en die bloed wat afloop en wat tot op die grond drup. En Jesus wat omring is deur Johannes die Doper en Maria Magdalena en Maria en wat uitbeeld hoe ons Here Jesus sterf, het my opnuut laat besef wat is die prys van die kruis. En hier langs my eie stukkie kunswerk is kruisspykers wat ek een keer by 'n argeologiese museum ontvang het, wat uit 'n Romeinse fort kom uit die eerste eeu na Christus. En die langste spyker daaronder is gereeld deur die Romeine aangewend om mense mee te kruisig. Daai 22 cm lange spykers wat dikwels deur die gekruisigde se voete gekap is of deur die hande. Ons is nie seker watter soort kruis op die ou end gebruik is vir ons Here Jesus nie. Ons verlaat ons op die vroeë kerk wat vir ons vertel dat dit die kruis is soos wat ons dit vandag ken. Maar wat ons wel weet uit die Nuwe Testament is dat Jesus se hande vasgekap is en dat hy deur sy voete vasgekap is. En hierdie kruisspykers wat daar in my huis hang, herinner my elke dag aan die prys wat dit Jesus gekos het. Ek gebruik die Bybel as die woord van God, maar kuns help my om die woord van God beter te verstaan, om visueel die Here se werk te verstaan. En Grünewald en hierdie spykers is die manier hoe ek Jesus elke dag nuut ontdek. Mag dit met jou ook so wees, mag jy die Here ook deur die woord en deur kuns ontdek.